I'm busy, Pastor. I'm busy. Is even ook. Ik heb die plan uitgehaald. Nou moet ik die goed nou wegvat. Want die dromen lijkt een beetje slecht. Ik denk ik moet hulle gaan weggooien. Want die twee het ik nou. Die ene wil ik nou. Ik moet eindelijk een groot ding as ek kry. Dan kan ik die ene nou in. Dan is hy insit. En die juffroukie was hier. Sy is dan. Sy is nou klaar. Sy is nou huis toe. So, maar pastor sal self, juffrou sal self kom kyk. En hy sê, okay. En legal sê mense, ai, vir my, hulle sê, ek het iets bietjie, en ek is nou net, die plek het hy is vuil, hy is skoon. Die rose kom ook uit. Okay.